Dit is opsomming 5 vir wiskunde graad 6 kwartaal 1 en die onderwerp wat ons nou kyk is BODMAS en bewerkingsreëls. BODMAS, die woord, die B staan vir hakkies, O staan vir van, D staan vir deling, M staan vir maal en A staan vir optel, S staan vir aftrek. So B doen ons eerste, enige bewerking met hakkies, O doen ons tweede, van is 'n redelike sterk vorm van vermenigvuldiging. As dit voorkom, dit word na die hakkies gedoen. Derde doen ons deling, en hier sal ons lees, doen van links na regs as albei voorkom verwys na maal en deling. Vierde is vermenigvuldiging, en is weer eens doen van links na regs as albei voorkom. En dan vyfde is optel, doen van links na regs as albei voorkom. Albei voorkom verwys na plus en minus, en dan sesde is aftrek, doen van links na regs as albei voorkom. Nou, dit is baie belangrik om hierdie vas te lê, die volgorde, en hoe om dit te doen is, jy teken jou van man hierso, regs, en jy skryf eerst is het hakkies van, dan is het maal en deel van links na regs, en plus en minus van links na regs. Baie belangrik om te onthou. Dan net by van somme, hierdie is net om te onthou. So is twee maniere om van som op te los. As mens kyk na opsie 1, 2 oor 3 van 6, dan sê mens hier 6 gedeeld deur 3, maal 2, sluit van 4, en dan opsie 2 is 2 oor 3 van 6, en dan sê mens 2 oor 3 maal 6 oor 1, so jy sit net jou 6 op 1, enigiets wat na die van staan, sit jy net altyd op 1, en dan vereenvoudig jy die breek deur kruismaling toe te pas, en dan kry jy antwoord 4. Ek sal sê opsie 2 vir die toets en vir voorbereiding is die maklikste en die beste. Nou gaan ons kyk na oefening 1. Nou, ons het 4 somme, 1.1 tot 1.4. So stop eers die video en probeer die somme self te doen en dan gaan ons in hierdie video verder kyk hoe om by die antwoorde uit te kom en as jy vasgehaak het, dat jy kan sien waar jy fout gemaak het. Net om te vinnig te sê, kyk na hierdie somme hierso. Van hierdie somme het geen hakkies nie, byvoorbeeld 1.2, selfs by 1.3, en ons gaan ons eie hakkies insit as ons die som doen om die som vir ons makliker te maak en te vereenvoudig. En alles wat in kleur gedoen is met die antwoorde is addisioneel bygesit om die som vir ons makliker te maak. Net 'n nota en B plus en minus skei terme. En wat ons daarmee bedoel is, oral daar waar jy plus en 'n minus sien, word die terme opgebreek in hulle eie hakkies en ons gaan kyk in die antwoorde hoe dit werk. So antwoorde vir oefening 1, as ons kyk na 1.1, hier is die som wat hulle vir ons gegee het. So ons sien ons het hakkies, so ons weet ons moet hulle heel eerste vereenvoudig. Soos ons hier na ons eerste is gelyk kan kyk, 20 gedeeld deur 4 gee vir ons 5, plus, en dan sien ons die hakkie van 6 maal 4 vereenvoudig nou, of is gelyk aan 24, en dan minus 2. Dan skryf ons hom net oor, 5 plus 24 minus 2. Die volgende stap het ons gesê, 5 plus 24 gee vir ons 29, en minus 2 gee vir ons ons finale antwoord van 27. Dan as ons kyk na 1.2, dis wat ek probeer verduidelik het van plus en minus skei terme. Die rooi hakkies het ons addisioneel bygesit om die som vir ons makliker te maak. So die plus en die minus staan dan alleen en ons het hakkies om alles anders te gesit. Soos nou eerste is gelyk kan kyk, hierso is 'n bietjie gecheat, ons het eers die 7 gedeeld deur 7 gedoen en sy antwoord was 1. En nou kyk ons hierso na die van saakie. Ons het 3 oor 7 van en dan sê ons 49 oor 1. Ons doen kruismaling en deling en ons vereenvoudig, want ons sien dat 3 oor 7 van 49 oor 1, ons sien 7 gaan homself in 1 keer en 7 gaan in 49 in 7 keer, en dan sê ons 3 maal 7 gee vir ons 21, en die rest van die som is eenvoudig. En dan as ons hierso kyk, 21 plus 1 minus 7 gee vir ons 15. Ons gaan nou 1.3 toe. Die som het gelees 16 plus 4 maal, en dan kry ons hakkies, 4 minus 2, en dan sien ons weer minus 24 plus 9 maal 7. So onthou, plus en minus skei terme. So ons sit ons eie hakkies addisioneel in. Hier is nogals belangrik om te sien, dat die plus, hierdie plus staan dan alleen, die minus staan hier alleen, en hierdie plus staan dan alleen. Hierdie hakkie hierso, ons gaan eers met hom begin. Ons vereenvoudig eers hierdie hakkies aan die binnekant, van 4 minus 2 gee vir ons 2, en dan sê ons 4 maal 2 gee vir ons 8. En het is belangrik net om stap vir stap of stapgewys deur dit te werk. Elke keer skryf jy is gelyk aan en jy skryf jy stap neer wat jy vanaf die vorige stap af gedoen het, sodat jy nie te mekaar raak nie. So hierso het ons nou weer, as ons hierso kyk, 16 kom net af, plus ons het die hakkie vereenvoudig, 4 maal 2, en dan minus 24, en dan plus 63, en dan kyk ons weer hierso, 16 plus 8, want hier is hierdie hakkie wat vereenvoudig is, minus 24, en dan plus 63. Gaan ons na die volgende stap toe, 16 plus 8 gee vir ons 24, minus 24 plus 63, en dan is ons finale antwoord 63. Dan by 1.4, ons som wat ons het is 12 maal 11 minus, dan kry ons hakkies, 9 maal 9 maal 9 maal 0, dan kry ons plus 'n kwart van 32. So ons gaan dan eers ons eie hakkies bysit, as gevolg van plus en minus wat terme skei. So hier is ons minus, en daar is ons plus. So dan gaan ons ons hakkies dan eers vereenvoudig aan die binnekant, as ons hier so kyk. 12 maal 11 gee vir ons 132. Enigiets maal 0 sal altyd 0 wees, maak nie saak wat nie, mens hoef nie eers te dinkie. En dan kry mens die volgende hakkie wat die van gedeelte is, hierdie gedeelte. Dan by ons volgende stap, skryf ons alles net oor en ons vereenvoudig die van-saakie. En ons het die 32 oor 1 gesit, so ons doen kruismaling en deling. So 4 gaan onsself in 1 keer, en as ons hier gaan, 4 gaan in 32 in 8 keer. Dan skryf die mens net weer onder die volgende lyn uit, en die mens vereenvoudig tot die mens by die antwoord kom wat 140 is. Hier werk 'n mens 'n bietjie verkeerd om, en nie volgens die BODMAS se reëls nie. Het is net belangrik om te onthou, as mens met sy eie hakkies bygesit het, maak dit nie saakie, want dan vereenvoudig mens net met sy eie hakkies aan die binnekant, en het is tegnies volgens BODMAS se reëls dan. Al doen ons die van, wat hier so is, wat hulle sê, tweede is, vereenvoudig ons eers eintlik al die hakkies, omdat ons ons eie hakkies bygesit het. Dan by oefening 2, dis net eenvoudigere somme, maar dis ook BODMAS. Stop eers die video en doen hier 10 somme, en dan gaan ons terugkom en kyk hoe lyk die antwoorde. So hier is ons oefening 2 se antwoorde. Eerste gee hulle vir ons 8 maal 4 plus 12. Onthou plus skei terme. Dan maak ons ons eie hakkies op. Ons vereenvoudig eers die hakkies. Hierso, dan sien ons 8 maal 4 gee 32 plus 12. Dan kry ons ons antwoord wat 44 is. By 2.2 is het 25 minus 9 maal 2. Onthou minus skei terme. Dan sit ons ons eie hakkies by, en as ons die hakkies eers vereenvoudig hierso, sien ons dat 9 maal 2 gee vir jou 18. En as mens dan sê 25 minus 18 gee vir jou 7. Dan 2.3, 100 plus 45 minus 80. Onthou plus en minus skei terme. En volgens BODMAS doen mens plus en minus van links na regs. So mens begin van die linkerkant af en jy loop stap vir stap wat deur, want mens sê eers 100 plus 45 gee vir jou 145, en sê mens minus 80 wat die finale antwoord van 65 gee. By 2.4, die som lees 90 minus 4 maal 7 gedeeld deur 2. So mens pas BODMAS toe en jy sit eers jou eie hakkies in en onthou plus en minus skei terme. Hierdie is nie verkeerd, mens hoef nie dit te doen nie. So dan, hierdie was eintlik 'n fout geweest, want as mens sê plus en minus skei terme, moet hierdie alles in een groot hakkie wees. En dan volgens BODMAS vereenvoudig mens eers die binnekant van die hakkie, en dan sien mens in die binnekant van die hakkie maal en deel kom voor, en dan doen mense net van links na regs toe. So dan hierso by die tweede is gelyk aan, sê mens 90 minus 4 maal 7 het vir jou 28 gegee, en dan doen jy die deelsom wat vir jou 14 gee. So mens hier kyk, 90 minus 14 gee vir jou 76. Dan by 2.5, die som lees 6 maal 7 plus 9 maal 4. Jy pas BODMAS toe en jy vul eers jou eie hakkies in en onthou plus skei terme. So ons sit met twee hakkies met maalsomme. Ons vereenvoudig die maalsomme binne in die hakkies hierso, want 6 maal 7 gee vir jou 42, plus en dan 9 maal 4 gee vir jou 36, en jy tel by mekaar en jy kry 78. Dan by 2.6 is 96 gedeeld deur 8 maal 9. So volgens BODMAS sien ons dat maal en deel en maal albei voorkom. En soos doen ons som net van links na regs af, so ons stap deur hom. Ons sê eers 96 gedeeld deur 8 gee vir jou 12, en dan bly jou maal 9 oor, en as jy sê 12 maal 9 gee vir jou 108. Dan by 2.7, die som lees 36 plus 55 gedeeld deur 11 maal met 3. Onthou weer eens, jy sit jou eie hakkies by, want jy sien hier's 'n plus, plus en minus skei terme. So dan het jy hierdie hakkie, as jy na die eerste is gelyk en kyk, het jy hierdie hakkie. Dan vereenvoudig jy eers die binnekant van hierdie hakkie, en jy sien deel en maal kom albei voor, so jy werk net van links af na regs toe. So jy sê eers 55 gedeeld deur 11, gaan gee vir jou 5, en dan bly jy daar maal 3 oor, as jy maal 3, dan kry jy 15. En dan sal ons sien hierso ons finale antwoord is 51. Dan by 2.8, die som lees 2 maal 5 maal 3 maal 5 gedeeld deur 2 gedeeld deur 5. Volgens BODMAS sien ons dat maal en deel voorkom, en dan werk mens net van links na regs af, sistematies. So by die eerste is gelyk aan, kyk ons nou eers na hierdie 2 maal 5, ons vereenvoudig hom en dit gee vir ons 10. Dan skryf ons net die oorblywende goed oor, wat hierso is, maal 3 maal 5 gedeeld deur 2 gedeeld deur 5. By die tweede is gelyk aan teken, vereenvoudig ons eers die 10 maal 3 wat vir ons 30 gee, en ons skryf die res van die som net so oor. Gaan ons nou die derde is gelyk aan toe, 30 maal 5 gee vir ons 150, gedeeld deur 2 gedeeld deur 5 is net die res van die som. En dan kyk ons hierso na die vierde is gelyk aan, 150 gedeeld deur 2 gee vir ons hierdie 75, en dan bring ons net hierdie gedeeld deur 5 weer af, en dan is ons sê 75 gedeeld deur 5 gee vir ons antwoord van 15. Dan kom ons by 2.9, die som lees 63 gedeeld deur 9 plus hakkies 7 plus 2 maal 6. Dan net weer eens plus en minus skei terme, so ons sit ons eie hakkies by. Hier is ons plus. So in die oorspronklike hakkie hierso sien ons dat daar ook 'n plus voorkom. So ons sit nog ons addisionele hakkies by, wat ons by hierdie is gelyk kan sien. So dan by die tweede is gelyk aan vereenvoudig ons hakkies. Ons sê eers 63 gedeel deur 9 gee vir ons 7. En dan by die tweede gedeelte sien ons dat ons hakkies in hakkies, so ons vereenvoudig eers die rooi hakkies. 2 maal 6 gee vir ons 12. En dan vereenvoudig ons die groot hakkies wat die swartes is, en wat 7 plus 12 is, en dit gee vir ons 19. En dan sal ons sien, as ons ons som net verder uitskryf, kry ons ons finale antwoord van 26. Dan by 2.10, die som lees 7 maal 7 plus 54 gedeel deur 9 minus groot hakkies 'n kwart van 60. So heel eerste ons kyk waar plus en minus is in die oorspronklike som, en dan sit ons ons eie hakkies by, en dan vereenvoudig ons daardie hakkies. So hier so by die eerste is gelyk aan het ons ons hakkies nou bygesit. 7 maal 7 is in hakkies plus 54 gedeel deur 9 is hakkies, en dan minus die oorspronklike hakkies van die vansom. By die tweede is gelyk aan het ons al die hakkies van vereenvoudig. So 7 maal 7 gee vir ons 49, en dan 54 gedeel deur 9 gee vir ons 6, en dan minus, as ons kyk na hierdie vansom, ons het 'n kwart van 60, ons het hierdie 60 oor 1 gesit, en dan doen ons kruismaal en deling, en ons sien 4 gaan homself in 1 keer, en 4 gaan in 60 en 15 keer, en as ons dit vereenvoudig, kry ons hier so ons 15. Dan doen ons net ons plus en minus van links na regs af, en dan kom ons by ons antwoord van 40. Hier kom ons by die bewerkingsreëls. Ek sal sê dit is belangrik. Ek dink dit gaan baie punte tel in die toets nie. Dit gaan miskien 1 of 2 punte wees. So ons gaan deur dit vinnig gaan. Die eerste wet wat ons kry is kommutatiewe wet. Dis die omruilwet. Die volgorde van die getalle kan verander, maar die antwoord bly dieselfde. Met ander woorde, as ons kyk hierso, dit werk by optelling en vermenigvuldiging, nie by aftrekking of deling nie. So kommutatiewe wet is plus en maal, en dit is net basies 'n omruilwet, so ons kom die getalle om en ons sal altyd die antwoord kyk. Hier is ons 'n voorbeeld. 3 plus 5 is gelyk aan 5 plus 3, selfde 4 maal 7 is gelyk aan 7 maal 4. Jy kan die getalle omruil. Dit is basies die kommutatiewe wet. Dan kom ons by die assosiatiewe wet. Dit is die groepeerwet. Jy kan die groepering van getalle verander, maar die antwoord bly dieselfde. Dit werk by optelling en vermenigvuldiging, maar jy kan dit nie by aftrek en deling doen nie. Hier is 'n voorbeeld. 2 plus 3 plus 4, so die hakkies, sorry, is gelyk aan 2 plus hakkies 3 plus 4. Selfde hakkies 5 maal 2 maal 3 is dieselfde as 5 maal en hakkies 2 maal 3. Jy skuif net die hakkies. So by die kommutatiewe wet is, jy ruil net die getalle om, en dan by die assosiatiewe wet is, jy skuif net die hakkies. Dan die derde wet is distributiewe wet, dis die verspreidingswet. As ons hier lees, die distributiewe wet sê dat die vermenigvuldiging oor optelling of aftrekking kan versprei. Met ander woorde, jy kan eers die binnekant van die hakkies werk, of jy kan die getal buite die hakkies met elke getal binne vermenigvuldig. Hier is 'n voorbeeld. As mens sê 3 maal in hakkies 4 plus 2, kan mens of sê 3 maal 4 plus 3 maal 2, gee vir jou hierdie antwoord, 18. En dan voorbeeld 2 is 5 maal in hakkies 10 minus 3, so mens sê 5 maal 10, en dan sê mens die minus hierso, minus 5 maal 3, en dan kry jy antwoord 35. So die distributiewe wet is seker die belangrikste wet, want mens gaan dit gebruik by algebra. Maar soos ek sê, dink jy is belangrik om hierdie te harte te leer nie. Ek weet net van hierdie drie wette. En opgesom is die kommutatiewe wet is, jy skommel net die getalle rond. Die assosiatiewe wet is, jy skuif net die hakkies rond. En die distributiewe wet is, As mens hier weer net lees, die distributiewe wet sê dat jy vermenigvuldiging oor optelling of aftrekking kan versprei. Met ander woorde, jy kan eers binne die hakkies werk of jy kan die getal buite die hakkies met elke getal binne vermenigvuldig. En dis basies wat hierso gebeur by voorbeeld 1 is. Die maklikste manier eintlik is om dit te sê is, jy sê eers, en jy kan dit herskryf, eintlik wat daar staan is 3, 4 plus 2. En dan sal die antwoord wees 3 maal 4 is 12 plus 6 is gelyk aan 18. En dit sal mens baie in algebra sien.